Julle is die sout van die aarde. Matteus 5 vers 13. Wat beteken dit? Julle is die sout van die aarde. Jesus spreek hier met sy disippels tydens die bergpredikasie, net nadat hy die saligsprekinge uitgespreek het. Wys hy nou nie net vir hulle wat hulle moet wees nie, maar ook waarvoor hulle bestem is. So sout bewaar, en dit is 'n preserveermiddel. So in die Bybelse tye is sout gebruik om kos teen bederf te beskerm. So geestelike betekenis daarvan is die gelowiges is geroep om geestelike, morele en maatskaplike verval te stuit, om dit te keer. Nou waar daar sonde is, bring sout reinheid. Waar daar leuns is, bring sout die waarheid. Waar daar verval is, bring sout geregtigheid. Nou Genesis 18 sê vir ons, God sou Sodom en Gomorra gespaar het ter wille van regverdiges. Spreuke 11 vers 11 sê, deur die seën van die geregtiges, van opregtes, word die stad verhoog. Nou teen die teenwoordigheid van God se kinders moet die atmosfeer verander, nie daarmee saamsmelt nie. Sout gee smaak, sout bring geur en laat dit wat reeds daar is na vore kom. Ek het 'n oom gehad wat altyd gesê het, jy moet op jou vrugte bietjie sout gooi, want dan kry dit lekker smaak. Nou is dit ek vir jou dit so kan verduidelik. Die geestelike betekenis daarvan is Christene behoort die lewe lewenskragtig, hoopvol en aantreklik te maak vir ander. Die evangelie is nie droog en swaar en dikbek nie. Die waarheid met liefde bring lewe. Kolossense 4 vers 6 sê, laat julle woord altyd aangenaam wees, met sout besprinkel. So geloof sonder liefde word godsdiens sonder krag. So sout reinig en genees. Sout is ook 'n gebruik om wonde te reinig en infeksies te voorkom. So die geestelike betekenis daarvan is die waarheid van God se woord. Dit ontbloot sonde, dit bring genesing en dit lei tot heiligmaking. Esegiel 16 vers 4 sê die baba is met sout gewas. So Johannes 17 vers 17 sê, heilig hulle in u woord, want u woord is die waarheid. Nou die waarheid mag steek, maar dit genees. As die sout laf word, wat gebeur dan? Suiwer sout kan nie sy soutigheid verloor nie. Jesus praat hier van die beeldend en dit dui daarop die kompromie, lou.